Beste gemeentelid, 'n hartlike welgemoedwoorde welkom aan jou. Komende Sondag is die Kersdiens en ek wil graag twee goed daaroor sê. In die eerste plek, ons is ongelukkig reeds vol bespreek vir Sondag. Ek wil wel vra, as jy bespreek het en jy kan dit vir watter rede ook al nie meer maak nie, laat weet asseblief die kerkkantoor, want daar is 'n klomp mense wat nog graag wil kom en dan sal ons hulle ten minste kan laat weet dat hulle ook kan kom. Tweedens, oor die diens self. Kersdiens is altyd 'n spesiale diens. Ons vier, soos elke jaar, die geboorte van Christus. Hierdie jaar begin ons met die agtergrond van gestrooptheid. In die afgelope 2 jaar is ons gestroop van baie dinge. Materieel, maar ook emosioneel en geestelik. Gestroop van mense om ons, gestroop van ons toekomsdrome, gestroop van ons verwagtinge. En daarom is dit belangrik om te onthou dat daar reg deur die geskiedenis van die mensdom sulke tye was en dat die boodskap van die geboorte van Christus altyd in sulke tye ook betekenis gehad het. Die tema vir Sondag is Skepper, skepping, kind met hoofletter en kinders. Ons gaan kyk na die plek van die geboorte van Christus in die groter skepingsverhaal. Aan die agtergrond van gestrooptheid, van eenvoud, gaan ons met musiek die skepingsverhaal vertel en dan, soos gewoonlik, sing uit ons harte uit van ons blydskap oor die koms van die kind. Ek sien jou Sondag. Totsiens.